Nou goed, dit is sukke tyd. Die internasionale bekende akteur Arnold Vosloo kuier vanoggend op die Geelbank en ons praat onder andere oor die splinter nuwe Netflix reeks Ludic wat in Augustus begin. Gaan baie interessant wees. Goeiemôre Arnold. Goeiemôre. Ek moet vra, jy is nou terug op Suid-Afrikaanse bodem. As jy nou so terugkom huis toe, wat is dit wat jy die meeste gemis het? Jongens, het soort van die intangible goed wat jy die meeste mis, is hy sonsondergange of sonsopkoms. Vanoggend sal ek hom dalk vang as ek hier uitstap. jy weet, die type, hoe dit ruik as dit gaan reën. Die type van goed, ou mis die goed. Dis nie spesifieke goed wat jy jou vinger kan opsit nie. Maar natuurlik die kos ook en die type van ding. En dan Afrikaans is die grootste ding. Maar aan die ander kant praat ek met niemand Afrikaans nie. So, ek luister RSG op die internet of op my selfoon as ek met die hond loop in die oggend, but that's about it. So, maar ou mis Suid-Afrika, eenmal 'n boer, altyd 'n boer. Ah, jy sien nou, dit is deur die are. ek wil baie weet, ons almal weet al teen die tyd, jou ouers was ook in die vermaaklikheidsbedryf gewees, en mens praat gereeld daarvan dat dit is waar mens half jou liefde gekweek het ook vir dit. Maar wat is die grootste les wat jy by hulle geleer het oor die vermaaklikheidsbedryf? Grootste les wat ek geleer het by hulle is spaar jou geld. Ja, want letterlik jy weet nie wanneer jy gaan werk nie. In ons bedryf werk jy dalk 2-3 maande en jy maak 'n klomp dollars of 'n klomp rand. Maar dan werk jy dalk nie 'n jaar na half nie. So jy moet die water en ligte betaal vir die volgende 14 maande sonder om te werk. Hoe doen jy dit? My pa het altyd vir my gesê, show, first word, important word, second word, business. Groter woord, ja. So, en so ver betaal ek daarom nog die water en ligte vir die afgelope 40 jaar. So, ek's all right, ek doen iets reg. Mense besef dit nie altyd nie, as jy in so besigheid is, as jy akteur is, dat jy vir daai 2 maande of 3 maande wat jy werk, so gekonsentreerd, professioneel, gefokus moet wees. En jy is daar die akteur opstel. Maar daarna is jy gewone ou wat ook met die gewone probleme het en ook moet kop water hou totdat die volgende geleentheid kom. Ja, en 'n interessante ding, veral as jy opstel is, jy weet, ek sê altyd niks anders maak saak nie, want tyd is geld, jy is daar om te skiet, jy het net soveel geld om die film te skiet en jy het net soveel tyd. So as iets gebeur, as jou familie bel of jou vrou bel en sê die huis brand af, dan sê jy, hoorie, deal with it, ek sien jou vanavond. Ja, sure. Want jy moet skiet, hulle dit kos wat ook al, ek weet nie wat dit kos, hang af van die produksie, maar dit kos beteken $35,000 'n minuut om in Amerika te skiet, as jy 110 mense op die crew het. So niks maak saak by die huis nie, as jy kind sy been breek of soos ek sê, as die huis afbrand, iemand moet nou maar daarna kyk, want jy kan nie. Jy moet werk. Maar jy is natuurlijk hier, want ons wil gesels oor Ludic. Ons wil gesels, dis die 26ste Augustus, kom Ludic uit op Netflix. En jy speel die titelrol in Ludic. Vertel ons bietjie van die man, Ludic. Ja, ek is baie my noppies met die reeks. Dis die eerste Afrikaanse reeks wat Netflix doen, so dis 'n groot ding vir ons. Want as die reeks suksesvol is, sal hulle nog Afrikaanse goed doen. So ons is soort van die, wat's guinea pig in Afrikaans? Ons is proefkonyn. Ek is 'n bloody proefkonyn op Netflix. Maar Daan Ludic is die hoof van hierdie familie in Pretoria, 'n ou wat 'n besigheidsman is. En dan word sy swaar ontvoer en hy is geforseer om allerhande dinge te doen. Hy moet weg doen met vriende en hy moet vyande aan sy boesem hou om sy swaar terug te kry. En maar is eintlik 'n familiedrama ook. Is nie net 'n crime story nie. Ja. En ons het alles geskiet hier in Pretoria, al 6 ure. In Pretoria is letterlik 'n karakter in die reeks. So baie nice. Die tekste was uitmuntend. Van die beste tekste wat ek nog gelees het. Ek praat nou van 6 jaar terug gaan ek al met die storie. En ons het laas jaar eers begin skiet. So ons het die tekste gehou en gehou. En ek dink mense gaan hou van wat hulle sien.
Dis 'n onderwerp wat mense mee kan assosieer. Ek bedoel, hoeveel keer het mense gedink, as daar iets met my familie gebeur, wat sal ek bereid wees om te doen om hulle te help? Dis die ding, wat is jy bereid om te doen? En sal jy weet enige iets doen? Wat is jou limits? En gelukkig het 'n ou soos Dan Luddick het nie limits nie. Hy sal enige iets doen om jou terug te kry. So jy wil familie wees van Dan Luddick as die goeters die fan slaan. Vertel ons bietjie van die ander lede in die span, die medeakteurs en soos ons weer gespeel het. Jong, amazing akteurs. Die rolverdeling is baie goed. Daar's klomp gesigte wat julle gaan herken, soos Dion Lawrenson en Zane Mees en daai klomp, maar daar's klomp nuwe gesigte wat ons in die ding gesit het wat mense glad nie gaan ken nie. En ek sien uit om te sien wat mense gaan dink van hulle en hoe dit hulle loopbane gaan beïnvloed. Ek hoop dit gaan goed doen vir hulle. Miskien is dit die laaste keer wat hulle ooit werk. ons sal sien. Maar ek dink hulle gaan baie happy wees om in Luddick te wees, ja. Jy sê alles geskied in Pretoria. Was dit 'n lang produksietyd? Het julle opbou gehad of was dit een van daai ons het 'n begroting kom skiet? Ja, dis maar altyd so, jy weet, jy praat en dan skielik sê hulle, okay, hier's 'n check. Iemand het die check geskryf, is Netflix, laat vaai. En toe het ons net 6 weke om 6 ure te skiet. Wat baie min is. Dis gewoonlik as jy dit doen in Amerika, het jy 2 of 3 kameras om soveel footage te skiet as wat jy kan, maar in hierdie geval het ons nie dit gehad nie. So dit was 'n moeilike shoot, maar aan die ander kant as jy kyk nou na wat ons gekry het op skerm, dan sê ek vir die ouens, baie keer maak dit nie saak nie, want dit voel verskriklik en dit voel of die ding rof gaan uitdraai en dan kyk jy na die footage na die tyd en dan lyk die ding wonderlik. So besef jy, ja. Ja, want baie keer is jy ook gelukkig. As die film wat jy lees in jou kop, as die film wat jy skiet en dan as die film wat hulle mekaar sny en in hierdie geval was al drie 'n goeie ondervinding gewees. Arnold, ek wil hierna nog gesels want jy kan daai vergelyking vir ons tref natuurlik tussen jy weet die Suid-Afrikaanse talent en ook ja talent daar oorsee en ek wil 'n bietjie meer daaroor gesels maar ons sal dit net hierna doen. Welkom terug. So ons gaan voort met ons gesprek met die bekende akteur Arnold Vosloo wat heerlik vandag op die Geelbank kuier. Ek wil baie hoor want jy het nou vroeër gepraat oor produksie in Suid-Afrika. Ons weet jy werk oorsee ook. Hoe vergelyk die talent? Nee, die in terme van die talent is daar vergelyke. Daar is nie, dis nie dat die ouens beter is aan daai kant as wat ons aan die kant is nie. Al ding wat ek wel sal sê veral van die Amerikaners is dat hulle gee die akteurs of die talent of wat ek praat nou van skrywers van almal selfs die ouens agter die kamera, hulle gee of gun hulle die tyd om hulle huiswerk te doen en dan stel toe te kom en die werk te doen. En baie keer hierson Suid-Afrika is daar nie genoeg geld nie. En dan weet die ouens leer woorde 3 minute voor iemand aksie sê. Jy weet, so dis bietjie rof baie keer, maar hulle Amerikaners dink die akteurs is spesiaal en hulle gun hulle die tyd om hulle huiswerk te doen en dis hoekom hulle so goed is. Ja. Ja. Ek wil baie weet, jy het so half jou agent gekry toe jy teater getoer het oorsee en in Bonn RSA dink ek het jy mee getoer te kry jou agent oorsee en teaterwerk is eintlik waar jy begin het in Suid-Afrika. Doen jy steeds teaterwerk? Is dit iets wat jy steeds in belang stel? Ja, ek stel baie daarin belang. Ek het lanklaas 'n teaterstuk gedoen. Ek wil nie name drop nie, maar ek het 'n stuk gedoen saam met Al Pacino in Broadway of op Broadway. Wow. En dit was die laaste stuk wat ek gedoen het, maar dit was so 'n groot event in my lewe en dit was so lekker ondervinding geweest dat niks daarna, 'n paar goed het my kant toe gekom daarna, maar ek was nie lus om dit te doen na daai ding nie. Ek kan 100% verstaan. Ja. So maar soos ouer word, die van die beste rolle is in die teater. Of dit nou Griekse drama is of Shakespeare of wat ook al, so ons sal sien. Ek sal definitief terugkeer op 'n stadium. Maar op die stadium is ek bietjie lui en verkies om filmwerk te doen. Ek wil nie 120 bladsye uit my kop uit leer op die stadium nie. Waar is jy nou gewas? Hierdie mense sit en wonder, jy praat van daar en hier en so. Waar spandeer jy die meeste tyd? Ek spandeer die meeste tyd in Los Angeles. Ja, ek woon in Santa Monica, 'n soort van die stranddorpie deel van Los Angeles, maar daar is ek die meeste van die tyd. Maar snaaks genoeg ons werk baie min
in Los Angeles. Jy kry die werk daar, jy ontmoet die regisseurs of die skrywers daar, hulle hier jou daar, en dan gaan skiet jy in Canada of in Mexico of selfs in Europa. Of selfs in Suid-Afrika, hange waar die dollar sterk is. So die ouens skiet maar oral oor die wêreld. En hulle skiet nou baie in Australië ook. Ek praat nou van Amerikaanse produksies wat daar skiet. So, een ou werk op enige plek. Die werk nie as sulks soveel in Los Angeles nie. Maar ja, dis waar ek woon. Maar my maansister woon op Alberton. En as ek hier net toe kom, dan bly ek by hulle in Alberton. Ons het vroeger het ons 'n bietjie daaroor gesels, die reis, as 'n mens moet reis, hoe werk jou systeem, jou biologiese klok? Pas 'n mens aan ooit, as jy reg oor die wêreld werk? Nee, het vat 'n paar dae, as jy nou vlieg van Amerika af terug hier net, ons het 9 ure of 8 ure tydsverskil, so jy is maar lekker dronk en deur mekaar, en jy kan nie woorde onthou nie, so nou as ek hier kom werk, dan sê ek vir die ouens, as ek soontoe vlieg, Johannesburg toe vlieg, dan werk ek eers 'n week nadat ek land. Want ek het al gekom, dat jy land hier so, en jy probeer, jy ken nie al die woorde in Amerika, en kom jy hier, en dan weet jy nie wat jou eie naam is nie. So, vir die ouens gesê, nie, ons moet 'n paar dae vat, om reg te kom, voor ons hier kan skiet. Jy het nou soveel produksies onlangs te doen in Suid-Afrika. Denk jy ooit daarna om terug te keer? Man, ek weet nie. Ek dink daar om terug te keer en selfs 'n plek hier te koop ergens, maar waar weet ek nie, ons sal sien. Want ek is maar Johannesburg, dis al plek wat ek eintlik ken. Maar het sal lekker wees om 6-7 maande van die jaar hier te spandeer oor 'n paar jaar. En dan volg die son, as het my maand, juni maand, as het begin koud raak, dan gaan jy noordelike halfrond toe en gaan sit daar in die son vir jou ou bene en kom dan weer terug in oktober, november maand Suid-Afrika toe. So dit sal die lekkerste ding wees. Dit sal idillies wees. Maar waar weet ek nie, ek moet gaan kyk, ek moet 'n kar gaan huur en rondry en gaan kyk na plekke en sien waar ek wil bly. Een vriend van my, André Oendal, het net 'n plek in Berrydale gekoop, en hy sê, nee, jy moet in Berrydale en Montague kom bly. Ander vriende van my sê, nee, kom P.E. toe. Ander ouwens sê, nee, kom Mossel Bay toe. So, ons sal sien, ek moet gaan rondry en sien wat se plek ek die meeste van hou, en dan wil ek 'n plekkie koop op 'n stadium. Ja, klink nou baie lekker idee. Jy het nou klop, vooral van Netflix hier, daar was Silverton Siege waarin jy betrokken was, daar is nog goed, Griekwasstad. Mens dink aan Bosch, wat een reeks was van Amerikaanse TV. En meeste van die karakters wat jy speel is of een polisieman of een skelm. Ja, ja. Maar, dis een stereotype wat een mens altyd in vastkijk, en besef jy maar, selfs een skelm en een polisieman het punte wat in mekaar raak. Daar is menselijkheid aan al twee hierdie stereotypiese karakters, die mens nou so wil noem, wat die mens dieper na moet kyk. Jy is nie net dit nie. Ja, ja, jy is nie net dit nie. En baie keer is jy een goeie polisieman, omdat jy skelms verstaan, of jy is een goeie skelm, want jy verstaan die polisieman. So, ou is al twee die dinge, jy is al die dinge, jy is al die facette. En as akteur probeer jy maar altyd, as jy die tekst lees, probeer jy die menslikheid uittrek, wat jy ook al speel. Al is het nou een mami wat ek al gespeel het, of een ding, probeer jy die menslikheid en soek in die story en daar. In termen van die mami, het ek vir die regisseurs deel van die rede wat hulle my gehuur het, het ek vir hulle gesê, ek worry nie oor die special effects en wat ook al vlooi, of wat is die goed wat uit my mond uitkom nie. As ek een man wat verlief is op iemand kan speel, dan sal die story werk. En dis precies wat ons gedoen het, en dit het gewerk. So, ja, hou soek altyd aan menslikheid in die story, of het een ludicus, of een mami, of wat jy ook al doen. Na soveel jare in die bedrijf, moet jy nog steeds gaan audisie, hassel, of is al, jy weet, mense wat jy balance, weet jy wat ons het hierdie rol, ons dink, dit sal ideaal wees vir jou? Ja, op die stadium ken die ouwens my bakkies en weet tot wat ek in staat is. So ek hoef nie eindelijk meer audisie te doen. Die partij keer vraag die regisseurs, vir alles te snaakse accent is of iets, dan vraag hulle dat jy jouself moet skiet en vir hulle die beeldmateriaal skiet, dat hulle daarna kan kyk. Maar nie op die stadium weet die ouwens wie ek is. En ook in die geval van Ludik het Paul Buys en Annemarie van Basten specifiek die ding vir my geskryf. So dat my in gedachte gehad van die begin af. En ja, so dis een van die perks of een van die dinge wat goed is as jy ouwe raak. Mense
Mense ken jou en hulle kies jou spesifiek vir projekte. Ja, dit is toch in alle bedrywe so. As jy lang genoeg in jou industrie belê en jy is 'n permanente fixture daar, dan gaan mense naderhand direk na jou toe kom sonder die enige, want die ander admin voor die tyd. Ja. So. Ja. Jy het aksente genoem, skie Speer. Jy het aksente genoem, byvoorbeeld, jy weet, vir alles dit 'n vreemde aksent is en wil mense hoor. Is dit iets waarmee jy, is dit iets wat vir jou maklik kom? Want ek weet, jy weet, verskillende akteurs of verskillende goeders wat hulle sterkpunt is en so aan. Aksente veral, ek neem aan, as jy veral in Amerika is, Amerikaanse aksent bietjie inwerk. Hoe is jy met aksente? Ek sou okay daarmee, maar ou moet jou huiswerk doen, want dit is baie spesifiek. Jy weet, daar's, jy kan sê daar's 'n Amerikaanse aksent, maar daar's baie Amerikaanse aksent. Hang af, maar soos man in Suid-Afrika, hang af wat se area jy woon. So ou moet jou huiswerk doen en om seker te wees jy doen dit reg, want sê as jy voel jy doen dit reg, dan voel jy gemaklik en jy het confidence en dit kom oor, maar as jy bietjie huiwerig is, dan gaan dit lyk so op film. So ek doen maar gewoonlik my huiswerk, maar meer en meer nou, en as jy's wat gebeur het met Griekwastad, ek het teruggekom en vir die ouens gesê ek wil hier werk en ek wil verkieslik in Afrikaans werk. Ek's bereid om in Engels op te werk, maar verkieslik in Afrikaans. En het ons dit begin doen met Griekwastad en nou Ludik gaan aan. En as ons sê Ludik is 'n eerste Afrikaanse reeks, moet ek bysê dis miskien 50-50, maar dis maar soos ons praat hier, 50% ja. Engels, 50% Afrikaans of wat ook al in die strate hier in Suid-Afrika. So dis vir my is dit lekker. Vir my, weet ek is 'n Afrikaner en vir my is dit lekker om te werk in my moederstaal, ook omdat ek het 2 of 3 films hier gemaak in Afrikaans en toe's ek weg vir 30 jaar. So is lekker om nou terug te kom in Afrikaans te praat met julle. Ons is 'n bietjie bederf, want vir my is jy die naaste ding aan 'n Hollywoodster wat ek nog ooit mee gepraat het. Jy moet verstaan, dis daar's 'n pedestal waarop jy nou is wat is baie hoog. So nou wil ek by jou hoor, hoe werk dit in Amerika? Is daar sosiale media waarmee jy die heeltyd besig is? Moet jy heeltyd PR werk doen? Jy weet, hoeveel paparazzi ry agter jou aan? Jong, die lekker ding is ek doen glad nie sosiale media nie. Ek doen glad nie paparazzi nie. Niemand ry agter my aan. As ek saam met my baie famous vriende is, dan jag hulle jou. Maar nee, ek is maar stil daar aan die kant en ek hou my stil. Jy lees nooit van my wat ek maracas maak nie. So ek loop maar net die hond en doen my eie ding en luister na RSG. So dis 'n boring movie ster lewe aan die ander kant, so die ouens los my uit. Maar in terme van sosiale media, dis 'n ding wat ek nie meer groot geword het nie. Ek verstaan dit nie. Ek weet Paul Buys, my vervaardiger, wil baie graag hê ek moet op sosiale media wees. Maar dis nie my ding nie. Ek wil nie voel dat ek moet op sosiale media gaan om iets te probeer verkoop nie. Ek wil hê mense moet Ludik kyk. Ja. En dis die tradisionele manier wat mense doen. Jy kom in die ateljee en jy praat oor die ding wat jy gedoen het. Ja. So dis wat ek bereid is om te doen, om daar te sit met my foon en sê, kyk nou hiersom na my lekker ice cream en gaan kyk, Ludik is nie my ding nie. Ek kan dit nie doen. Ek dink daar's 'n verskil tussen 'n celebrity wil wees en 'n kunstenaar wees. Mm. En ek dink dis baie keer waar die lyn getrek moet word en ek dink iemand soos jy is 'n kunstenaar. En dis hoekom jy dit doen. Jy doen dit omdat jy 'n liefde en 'n passie het vir die kunst daar agter, nie omdat jy famous wil wees nie, maar vir iets heeltemal anders. En ek dink mense waardeer dit. Dit is eintlik so lekker om met iemand te praat wat soveel vermag het, maar sy voete plat op die aarde is. So dis werklik so, jy weet, 'n eer om dan met jou te gesels. En dis regtig lekker. Ek wil weet, jy nou die eerste keer op daai vliegtuig geklim het, jy moes jou pa bel en sê, weet jy wat, ek gaan 'n rukkie langer na Amerika bly. Mm. En jy kyk terug na jou loopbaan. Het jy gedink, dis hoe dit gaan uitdraai? Nee, ek het regtig nie. Ek dink ek gaan soontoe, want ek was genooi om 'n toneelstuk daar te doen. Ons gaan toer vir 'n paar maande reg deur die land en dan sal ek terugkom hiernatoe. Maar dit, daar was ander planne vir my gewees en 30 jaar later vind 'n ou jou daar en jy kan nie glo die tyd het so vinnig verby gegaan nie. En selfs nou as ek onderhoude doen en mense sê jy het dit gedoen, jy het daai film gedoen, dan dink jy, what is that possible? Jy weet, is dit moontlik? Het ek dit regtig gedoen? Dan sê hulle, ja, hier is die foto. So, maar jy leef maar altyd vir die volgende dag en ek hoop om nog goeie Suid-Afrikaanse Afrikaanse werk te doen die volgende paar jaar.
dit sal lekker wees om om my loopbaan af te sluit oor 4-5 jaar. Ek het altyd 'n ding gehad van aftree, weet nie hoekom nie. Daar's 'n soort van 'n verlossing in aftree in die sin dat jy glad nie meer dink aan die volgende teks of die foon wat gaan lei of wat gaan ek nou volgende jaar doen nie. Jy gaan net niks doen nie. Jy gaan absoluut niks doen nie. En dit is 'n luxury wat ek na uitsien. So ons sal sien of dit gebeur. Ek sal miskien 'n maand of 2 hou en dan die foon optel en sê nee, nou moet jy bel. Maar op die stadium sien ek uit om goeie Suid-Afrikaanse werk te doen. Miskien nog 'n ludieke 2 en 3 seisoen as mense intune op Netflix en een of twee films daarna en dan's ek klaar. Arnold, dit was ons absolute voorreg om vanoggend met jou gesels net oor jou mens wees, jou passie vir die kinders en dan onder andere Ludik wat die 26 Augustus begin op Netflix. Baie dankie dat jy hier was vanoggend. Baie dankie aan julle en geniet Ludik.